Hi en baie welkom by die Vrystaat Kunstefees. Ek is Rikki Meiburg en vandag saam met ons in studio het ons vir Michael Garbutt. Baie dankie dat jy hier is. Baie dankie dat jy my hier het. Dis 'n plesier. So jy is die koördineerder van die French Farm. Dis korrek. Vertel my 'n bietjie meer hoekom die French Farm hier is en wat hy vir die fees beteken. Wel, die rede hoekom die French Farm hier is, is om 'n oop platform vir almal te gee. Vooral die kunstenaars, kunste wat nie noodwendig in die theater kan pas nie, maar soos openbare kunste, publieke kunste, levende kunst. So dis een baie diverse mengsel en dan sit ons het onder een dak. So as jy iets wil kom doen, hier is die plek om dit te doen. Ek weet jy het altyd 'n keringsproses gehad by die French Farm, yes, vir die mense wat graag 'n kans wil hê. Maar hierdie jaar was dit nie so nie, almal wat ingeskryf het deel geword. Hoekom het jy dit so besluit? Wel, die rede was nogals, ons het so om die tafel gesit na verlede jaar se French en ons het net besluit, ons sê die hele tyd, ons gee platform vir almal, dan hoekom moet ons kies? Wat gee ons die reg om te kies? Ja. So, ons het een mandaat en dit is, almal is welkom, het sy dit in die mensenregte is. So jy moet nie ander mense se regte skend of enigiets nie. Okay. So, ja. En dan wil ek bietjie by jou hoor, waar en wanneer het die French Farm ontstaan? Die konsep het 2 jaar terug, 2015, ontstaan. En ons het daarover gedink en gesels en 'n bietjie daarop gepraat voor die eerste Vrystaatse kunstefees. En toe het ons in November amptelik French aan die publiek bekendgestel, 2015, ja. En verlede jaar was die eerste keer. En het was sukses, so, en nou is ons weer hier. So hier is die tweede jaar by die fees? Ja. En ek neem aan, dit sal definitief aangaan oor die jare soos die fees verder gaan. Definitief. Kyk, verlede jaar se French was die begin en ons het hier en daar geleer uit ons foute uit, want ons groei. Ons is mens. En hierdie jaar het die gemeenskap meer betrokke geword en uit onself uit. Ons het hulle nie gevra nie, hulle het net vanself opgeduik. En dit is great, so nou, ja, die gemeenskap maak eintlik alles makliker vir ons, want hulle daag op en ons doen net die papierwerk basis. Sê vir my, hoe lank is jy al deel van die French Farm? Van die begin af of eers onlangs? Ja, van die French Farm, se heel eerste gedagte basis. Is dit? Ja. Okay, ja. En jy geniet dit nog al die pad, jy sal altyd wil deel wees daarvan. Ja, ja, definitief. French is nogals iets wat na my hart is en ek dink rarig dat die dag wanneer ek grys is, sal ek seker nog steeds French skree. So, fantasties. Maar baie dankie vir jou tyd, Michael. Ons waardeer dit. Baie dankie vir alles. Yes. Dis 'n plesier. So, gaan maak 'n draai by die French Farm en ondersteun die opkomende kunste en die opkomende kunstenaars. Dit was die Vrystaat Kunstefees. Tot 'n volgende keer.